Hierdie is Landbou Weekblad se weerwenoot video vir tuinroete. In kort, humiditeit bereik hoogtepunte teen 100%. Swamdruk is hoog. Hier is die besonderhede. Sedert Januarie het ons 292 mm reën gehad, 84% meer as die 5-jaar gemiddelde. Teenoor verlede jaar het ons 42% meer reën gekry. Die laagste temperatuur wat voorspel word, is 9 grade. Die hoogste is 20,2 grade. Die grootste dag tot nagwisseling is sowat 11 grade, matig en binne normale grense. 177,5 mm reën word die week verwag. Trekkertoegang en bespuiting raak moeilik totdat lande weer opdroog. Die ergste winddag is Woensdag met ongeveer 22,6 km/h. Vermy spuit op daardie dag. Nog een dag hierdie week raak ook 15 km/h of meer. Kontroleer windsnelheid op die dag self voordat jy spuit, as ook windrigting, windvlae, temperatuur, humiditeit en delta T. Verdampen is die hele week onder 3 mm. Oorbesproeiing in die soort toestande hou risiko in vir wortelsiektes. Humiditeit is meestal hoog en blaarnatheid gaan Woensdag hoog wees. Dus is swamdruk hoog. Onder die toestande versprei swaminfeksies vinnig op vatbare blokke. As jy een saak doen, oorweeg dit om die stil weer te gebruik vir 'n voorkomende swamdoder toediening. Hierdie weerinligting is gebaseer op werklike data vanaf metelstasies. Die data word deur TerraClim skoongemaak en geverifieer. KI-interpretasies word deur grondwaarheidsdata onderlê, aangedryf deur Villa Crop Protection. Hierdie verslag is met die hulp van kunsmatige intelligensie gegenereer en is nie professionele advies nie. Gaan na weather.villacrop.co.za en kies die weerverslag vir jou streek.